Goeienaand almal. Is ons almal? Ons gee gou kans. Daar is daarom niks wat ons jaag nie. Ek verstaan as die sop brand, dan blameer ons dit net op Tannie Dons. Daar sê. Hallo Johan. Goeienaand en baie welkom. Dankie ook vir julle hier wees. Dankie vir die saamreis. Ons is nog nie so lank besig nie om te dink is 2 dae, is ons 3de byeenkoms. En dit voel altyd vir my op die maandag aand van Pinkster asof ons al 'n ewigheid besig is. En ek raak net meer en meer opgewonde hoe verder ons gaan. So dit is vir my, dit is nogal wat Pinkster vir my lekker raak. Ek wil net om verskoning vra, dit raak ons wat hier is nie so seer nie, maar die internetverbinding het vanaand uitdaging, ons het probeer om te doen wat ons kan om hom reg te kry, maar die opname sal ons wel met die bietjie internet wat hier is, sal ons dit laat oplaai, maar ons lewendige uitsending gaan dan nou na alle waarskynlikheid nie vanaand kan realiseer nie, maar ons probeer so goed ek kan. Vir Dirk Posma se troos, ek sien hulle wel môre middag. So ons bring hulle op datum, al is dit so klein bietjie agterstallig, maar die Pinkster vind daar ook plaas, en dan indien daar van julle is wat na hierdie opname kan luister voor môreoggend 10:08 in die hoërskoolse saal, ek is redelik seker daarvan, hulle sal ons nie wegwys as ons daar by mekaar kom nie, maar ek is ook dan vir die week is ek elke oggend 10:08 by die hoërskool, dan doen ons die Pinkster daarso met hulle ook. So indien julle een van hierdie geleenthede kan meemaak, kan julle daar ook by ons aansluit, dat ons die Pinkster saam behandel en deurdraf. Nietemin, ek gaan weer, soos gisteraand gaan ek vra dat ons stil word, ons vra die Here se teenwoordigheid en seën met ons, en daarna kan oom Christo weer vir ons spontaan met die lofprysing begin. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here ons God, baie dankie Vader, dat ons hier kan wees in antwoord op U roepstem. Dankie dat U met ons op reis is, dat U ons saam met U neem, en dat U met ons gesels oor ons menslikheid, oor ons bestaan hier op aarde in U teenwoordigheid. Vader, dit is 'n eer en 'n voorreg om so saam met U te kan wees, om met U hulp en met U genade te besef, U woord is nie iets buite ons nie, maar dit is iets wat gemaak is om ons in elke oomblik van elke dag rigting te gee en by te staan. Waar ons vanaand oor die ongemaklikheid van gebrokenheid gesels, is dit ons gebed, Here, dat U met ons sal wees. Ons vra dat U ons sal rig, dat U ons sal lei, dat U ons gedagtes ook sal wend tot daar waar U wil hê hulle moet gaan. Mag ons ore oop wees en ons harte ontvanklik wees. Spreek, Heer, U kinders luister. Amen. Ek weet verseker, Jesus is Heer, Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind, nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is die Heer, uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou.
lig is sy las en sag is sy juk. Hy gee vermoeides die ware geluk. Selfs as ek struikel en dit berou, hy sal vergewe, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. Tale, maar dis nie uit liefde nie, is my woorde al simbole, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitlê, berge deur geloof versit, of al het ek al die kennis, sonder liefde is ek niks. Sonder liefde sal my gawes, al my ywer my nie baat. Nee, die liefde onbaatsugtig bly oorwin met goed die kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie, dit is met die waarheid bly. Deur vergifnis op verwagting, kom die beste in ons vry. Soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Wat julle nodig het, sal die Vader dan vir julle gee uit sy oorvloed. Halleluja, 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 amen, amen. Kom ons doen gou so 'n klein bietjie hersiening. Ons is nog nie op die punt waar ons baie het om te doen nie, maar kom ons kyk nietemin. Ons het gisteroggend het ons begin gesels daaroor. Ons tema vir die week is die gebroke wees of die gebrokene se gebroke wees. So ons kyk 'n bietjie na ons gebroke wees. Ons
Ons het Sondagoggend, gisteroggend het ons begin met die gedagte, ons is kleipotte wat maklik breek. En aan die hand van dit het ons gepraat daaroor dat almal van ons in die een of ander, in die meerdere of mindere mate 'n gebrokenheid het. Almal van ons het krake in ons kleipotte, almal van ons het letsels op ons liggame en op ons harte, emosionele letsels, geestelike letsels, so kan ons aangaan. Ons letsels verskil van mekaar, ons krake verskil van mekaar, maar die waarheid is, elke mens ken op een of ander manier gebrokenheid. So gebrokenheid is universeel. Anders gestel, elke liewe een van ons is 'n kleipot. Toe het ons gisteraand, tog verder gesels, en ons sê, en tog is ons God se keuse. So ons gesprek het nou al geloop, ons is kleipotte wat maklik breek, en tog is ons God se keuse. En ons het gesê dat God ons kies, dat God ons wil hê, ongeag ons krake, ten spyte van ons krake, hoe jy dit ook al wil verwoord. God soek nie 'n brandkluis nie, God soek nie die beste vernishoutkus nie, God soek jou. En hy soek jou nes jy is, onvoorwaardelik. Hy soek jy nie later wanneer jy bietjie gegroei of 'n bietjie meer afgerond is nie. Hy soek jou nou, krake en al, soek hy jou. Dis sy keuse om jou, my liewe kleipot, krake en al, aan te wend om 'n skat in jou te bære. Sy keuse. So wat ook al die wêreld van jou dink, wat ook al jy self van jou dink, dis irrelevant. Wat saak maak, is wat God van jou dink. En wat God van jou dink is, jy sy beeld, sy verteenwoordiger, net 'n klein bietjie minder as 'n engel geskape met aansien en eer gekroon en dies meer. Dit is alles wat ons gesels het tot op hede. Vanaand wil ons 'n bietjie verder gesels. En as ons sê ons is kleipotte wat maklik breek, en tog is ons God se keuse, sal ons graag wil uitpleis, wat laat ons kraak? Iets laat ons kraak. En dit het nogal met die voorbereiding kwaai op my hart gelê om te gaan sit en dink oor wat die verskillende goed is wat ons laat kraak. Wat is dit wat ons seer maak? En my gedagtes het wyd gehardloop, tot waar God vandag met my gepraat het en gevra het, ek moet dit 'n bietjie meer fokus. So ons gaan daarby uitkom, maar net so uit die menslikheid uit, plekke waar die gedagtes gehardloop het, Jakobus 4, waar kom die stryd vandaan? Waar kom die rusie vandaan? Kom dit nie van die selfsugtige begeertes wat voortdurend binne julle woed nie? Selfsug en dan by uitstek onbedagsaamheid en die tipe van dinge, definitief goed wat letsels toedien, want saam met selfsug kan ons uiteindelik uitkom by geweld, en geweld kan natuurlik baie forme aanneem, fisiese geweld, verbale geweld, so kan ons aangaan. So dis een van die goed waar die gedagtes gehardloop het in die menslikheid, nog 'n plek waar die gedagtes gehardloop het in die menslikheid, as ek die twee mag noem, is in terme van Matteus 22, die vraag oor die grootste gebod, waar die grootste gebod is, jy moet die Here jou God lief hê, bo alles, voor alles, met alles, en as uitloopsel van jou liefde vir God, sal jy dan outomaties jou naaste lief hê soos jouself, ideale wêreld. So een van die goed wat ons definitief seer maak op meer vlakke as net die fisiese, is liefdeloosheid. So met dit in gedagte, dit is vanuit die mens beoordeel, akademies beoordeel, wat God vanaand op my hart lê, volgende, maar ek wil voordat ons net inspring, wil ek graag hê dat ons wend tot die woord, soos ons gesê het, ons fokus vir die week op 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 7 tot 18, en dis wil ek graag dit weer saam met julle lees, dat hierdie woorde soos 'n refrein in ons kop sal vashak, dat ons dit kan oordink in terme van ons lewe saam met God. Ekskuus tog, ek het nou iets vergeet. Die kindermoment. Ek weet ons het min kinders, maar kom
kom ons kyk gou eers na dit ook, as julle my sal verskoon. Ons is met die kindermomente, soos ek het nou lief is om het te noem, die kinderpinkster, ons is op reis. En ons reis van die ene restaurant na die volgende. So ons het, gisteroggend was ons by Burger King, hulle roomhuismasjien het nie gewerk nie, maar hulle het vir ons 'n baie mooi les geleer. En dit is, you rule. Wat beteken dat ons tot die eer van God 'n opdrag het om die aarde op te pas. Ons moet regeer, ons moet heers, ons moet versorg. You rule. Burger King se lese wat ons herinner aan 'n opdrag van God. Toe het ons gisteraand 'n bietjie gesels oor Kentucky. En ek wil gou hoor, wat is Kentucky se lese? Lucinda ken my. Kentucky se lese het verander van it's finger licking good na it's good. En ons het mekaar saamgesels, die Here is goed, selfs in tye wat ons verlies ervaar, wanneer die finger licking moet verdwyn. En met Kentucky se it's good, het ons daarby uitgekom, God is altyd goed, al moet jy skelm jou vingers aflek. Dis altyd lekker. Kentucky is altyd lekker, Kentucky is altyd goed, maar God nog meer. En vanaand kom ons dan nou by McDonald's, en elke keer as ek hy M sien, dan hoor ek die TV gaan, ta-ra-ta-ta-ta, I'm loving it. Ek het nie so hoog sing soos die mense op die TV nie. Maar dit kom oor en oor by ons uit. I'm loving it. Jy het hierdie koneksie met McDonald's, dat wat ook al jy daar gaan kry is lieflik. Maar as daar enige een van julle hier is vanaand wat nie van McDonald's se chips hou nie, dan gaan ek jou oordeelkundigheid ernstig bevraagteken. My persoonlike gunsteling, die McFeast, want hy het mayonnaise en barbecue sauce op. Dis lekker. Hy is morsig, jy is stampvol na die tyd, en so het elkeen van ons 'n koneksie. Die een hou van 'n Big Mac, die een hou van 'n double quarter pounder with cheese, maar wat 'n kant om het ook al gaan, daar is bitter min mense wêreldwyd wat nie van McDonald's hou nie. En as ons dink aan McDonald's, dan kom die refrein by ons op. I'm loving it. En ek weet as my meisiekind daai M sien, of het op 'n rekenaarskerm, 'n TV-skerm, of die werklike winkel is, ek mag nie verbyry nie. En dit is hoe dit gaan. Nou my tyd was dit een wat ons later in die week by uitkom, maar op die stadium is McDonald's huis voor. Maar as ons dink aan die slagspreuk, I'm loving it, waaraan sal dit ons herinner? Ons kan begin by Matteus 22, wat ons nou net aangehaal het. Omdat ek weet God het my lief, sê ek vir my boetie en my sussie, ek het jou lief, in antwoord op God se genade. En dit is juist wat McDonald's se slagspreuk, I'm loving it, ons aan herinner. Dit herinner ons daaraan dat God na ons kyk, dat God na jou kyk en sê, ek het jou lief. McDonald's help ons om die woorde van Johannes 3 vers 16 te onthou. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En wat het hierdie hele proses aan die gang gesit? Wat ons lees in 1 Johannes 4. Ons ken liefde omdat God ons eerste lief gehad het. God kom na ons toe, en sy liefde is onstuitbaar, onwrikbaar. Romeine 8, wat ons al oor gepraat het, niks kan ons van die liefde van God skei nie. En net soveel embleme van McDonald's daar in die wêreld is met die slagspreuk I'm loving it. Soveel teksverse is daar in hierdie Bybel wat vir jou oor en oor kom sê, die Here jou God het jou lief, onvoorwaardelik, onwankelbaar, ontydelik, ewig het hy jou lief, diep en innig. Mag ons dit onthou elke keer wanneer ons verby hierdie rooi en geel embleem ry. Kom ons bid saam. Papa God, Here, dankie dat u liefde so verskriklik intens is vir ons. Dankie dat u ons keer op keer intrek, dat u ons keer op keer vergewe. En Here, selfs nou wanneer ons wend tot u woord,
Dankie dat ons dit met vrymoedigheid mag doen, omdat ons weet U lei ons. Vader God, mag ons altyd onder die indruk van U liefde, ons liefde uitleef. Mag ons streef daarna om lief te hê soos wat U lief het. Mag ons liefde onvoorwaardelik wees soos U liefde. Mag ons liefde ook 'n liefde wees wat vry maak soos U liefde. Here ons God, in alles bid ons, laat U wil geskied en laat U koninkryk kom. Amen. Ons lees dan uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 7, lees ons dan nou verder. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie. In alles word ons verdruk, maar ons is nie teneergedruk nie. Ons is oor raad verleë, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggaam, sodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Voortdurend word ons wat lewe ter wille van Jesus uitgelewer aan die dood, sodat ook in ons sterflike bestaan die lewe van Jesus sigbaar kan word. Dit beteken dat in ons die dood aan die werk is, maar in julle die lewe. Daar staan in die skrif, ek het geglo, daarom het ek gepraat. Ons het dieselfde gees wat die geloof wek en ons glo, daarom praat ons ook. Ons weet immers dat God, wat die Here Jesus uit die dood opgewek het, ons ook saam met Jesus sal opwek en ons saam met julle voor sy troon sal stel. Ons doen dit alles om julle ontwil, sodat die genade van God steeds meer mense kan bereik. Dan word die dankgebede ook meer en God ontvang die eer. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons lees net tot sover. Soos reeds gesê, oorspronklik was my gedagte om 'n klompie goed wat vir ons letsels toedien, te kom lys. En soos ek gaan sit vanmiddag en probeer stil word om net die voorbereiding vir vanaand te finaliseer, sê die Here vir my, maar daar's 'n versamelnaam vir dit wat ons die heel seerste maak. In Engels het ons 'n spreekwoord wat sê, sticks and stones may break my bones, but words can never harm me. En ons sê dit, ons gebruik dit, gooi my jou klippe en jou stokke, jou woorde raak my nie. Is daar enige iemand wat dit glo? Ek dink as jy inkoop op hierdie woorde, is jy baie kortsigtig. Ek dink jy is, om die waarheid te sê, iets wat dwaas. Want die waarheid is, stokke en klippe gaan my liggaam seer maak. Maar stokke en klippe gaan nie net my liggaam seer maak nie. Maar om te dink dat woorde ons nie seer maak nie, dink ek is waansin. Niks sny so diep soos 'n woord nie. Niks maak so langdurig seer soos 'n woord nie. Woorde kan bou en woorde kan breek. En ons lees in Genesis 1, lees ons dat God
deur te spreek geskep het. Ons lees, God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesê, laat die waters van die aarde bymekaar kom, en dit het gebeur sodat ons vandag grond en see het. Woorde het krag, woorde word werklikheid. So ons is goed bewus van die skepende krag van woorde, maar weet julle hoe geweldig woorde kan afbreek? As ons gaan lees in Jakobus hoofstuk 3, dan sê Jakobus vir ons dat ons baie versigtig moet wees met die beheer wat ons uitoefen oor ons tong. Want die tong is tog die metafoor wat ons gebruik om te praat oor ons woorde, oor ons praat. Want as jy die tong verwyder, kan daar die stembande kan vibreer, maar dit kan nie woorde vorm nie. Dit kan nie gebeur sonder die tong nie. En Jakobus sê dat hoewel die tong klein is met betrekking tot die res van die organe en die spiere van die liggaam, is die tong die een spier wat die mag het om die hele liggaam te besmet. Hoor dit mooi? Die tong, lees ons in Jakobus 3, het mag om die hele liggaam te besmet. En dit is die uitspreek van woorde. Dit laat ons wonder oor wat ons vir mense sê. En ek is redelik seker daarvan dat, soos wat ons hier sit, soos wat julle luister en saam dink, het tot ten minste 80% van julle se gedagtes gedraai en gedwaal na iets wat iemand op 'n stadium vir jou gesê het, wat jou diep seer gemaak het. Ek dink almal van ons het iets gehoor, of dit direk vir ons gesê is, of dit iets is wat ons per ongeluk gehoor het. Ek dink almal van ons kan ten minste een voorbeeld dink van woorde wat vandag nog seer maak. Iets wat gesê is, wat nou nog aan ons kleef. So ons moet definitief dink in terme van woorde wat kan breek. Moet ons dink oor wat ons vir mense sê. Jesus leer vir ons, wat jy saai sal jy oes, doen aan ander soos jy aan jouself gedoen wil hê. Maar waar begin woorde? Begin woorde by die tong? Begin woorde by die lippe? Waar begin woorde? Wanneer Jesus praat oor die man, of waar oorspel begin, dan sê hy, as jy dit kan dink, is dit so goed soos jy het dit gedoen. Waar begin woorde? Waar begin dade? Begin dit nie in ons denke nie? Hoekom anders sou ons in Romeine 12 lees, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe? Want jou denke bepaal jou menswees. Maar die een teenoor jou kan nie jou denke hoor nie. En woorde begin by jou denke. So wie se woorde maak die seerste? Ons eie. Selfspraak is iets wat meer afbreek maak as iets anders. Ek gee gelyk, baie keer is dit iets wat iemand buite onsself vir ons sê, wat die selfspraak aan die gang sit, wat 'n motivering dien. Maar die selfspraak kan baie keer 'n woord wat onskuldig vir jou gesê is, totaal verdraai, dit begin seer maak en die seer kry intensifiseer en voor jy jou kom kry, sit jy in 'n afwaartse spiraal waar jy jouself al hoe meer seer maak. Misverstand. Misverstand in woorde, miskommunikasie in woorde. Dit sit 'n onus op ons as mense om werklik waar te let op dit wat ons uitdeel in terme van woorde, in terme van
ervarings. En ons probeer so goed ons kan, ons probeer dat dit bars, maar as die persoon met wie jy praat, nie die woorde wil opneem soos jy dit bedoel nie, is jy ongelukkig magteloos om iets daaromtrent te doen. Dis ten minste my ervaring. Baie keer sê ons iets onskuldig en dit maak seer. En ons is bereid om jammer te sê, maar in my eie lewe het ek al 'n paar keer dat iemand iets totaal onskuldig vir my sê. En ek is seer gemaak en ek is kwaad, en die persoon wat dit gesê het, is nie eers bewus daarvan dat ek seer gekry het, of dat ek met 'n wrok in my sit nie. Die persoon se lewe gaan aan, en my pot kraak al verder. Want ek wil hê hy moet kraak. Ek wil kwaad wees. Op die ouene van die dag het ek 'n selfsugtige omgang met die woorde. En het ek 'n selfspraak. Miskien bel ek iemand, mag ek by jou kom koffie drink? Die persoon vra vir my, kan ons dalk die afspraak 'n bietjie uitstel? Onskuldige woorde. Feitelik, op die man af, daar is niks meer uit hierdie woorde af te lei as, die huidige tyd pas my nie. Dis al wat gekommunikeer word. En my selfspraak, my binnespraak begin hardloop, hoekom wil die persoon nie saam met my koffie drink nie? Is my krake te veel? Is my krake te groot? Is ek te vet, te maar, te lelik, te dom, te wat? En al wat die persoon gevra het is, kan ons dalk net later koffie drink? Woorde. En so begin ek myself oortuig. Die rede kon die persoon nie saam met my wil koffie drink nie, is omdat ek nie goed genoeg is nie. En as ek nie eers goed genoeg is vir mense nie, hoe gaan ek ooit goed genoeg wees vir God? Voor ek my kom kry, dink ek, God het my verlaat. Maar die waarheid is, ek het my goed gevat en geloop. Iets laat ons kraak. En dit is nie altyd ons eie toedoen nie. Omstandighede is anders as wat ons kan voorspel. Niemand beplan 'n droogte nie. Niemand beplan die afsterwe van 'n geliefde nie. Maar iets wat iemand vir my baie onlangs gesê het, in hierdie week wat verby is, om die waarheid te sê, het iemand my berisp en gesê, jy kies hoe jy wil reageer. Ek stem net nie altyd saam met jou keuse nie. En die persoon het baie selfondersoek by my ontlok. Soos ek gesê het, hierdie Pinksterreeks is vir my baie persoonlik, weens verskeie redes. Maar dis een voorbeeld wat my baie laat dink het in terme van vanaand. Ek moes op 'n punt kom waar ek kon erken, ek veroorsaak baie van my eie krake. Ek het nie rede om kwaad te wees vir enige iemand nie, ek het nie rede om seer gemaak te voel nie, want iemand het iets onskuldig teenoor my gesê, en of dit skuldig is en of dit nie skuldig is nie, dit bly my keuse om te reageer. Hoe sou God reageer? Kom ons vra onsself die vraag af. God reik 'n hand uit na jou toe. Die woorde wat God sê is, hier is genade. Sou jy dit aanvaar, sal dit vir jou saligheid bring, sodat jy die ewige lewe saam met my kan geniet. En ons sê, nee dankie. Sit jouself in God se skoene. Wat het daai saligheid gekos? Ons lees dit, hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op Godgelyke wys nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En hy het nie hier opgehou nie. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Nou om gehoorsaam te wees tot in die dood. Jesus was ongeveer 2 jaar jonger as wat ek tans is.
En ek kan vir julle net vir vandag 'n lyskere gee wat ek nie die selfbeheersing kon toepas om te doen wat reg is volgens God se wil nie. In een dag. Jesus kon dit vir 33 jaar doen. Dis wat dit gekos het. Die opgee van die goddelike gestalte, die aanneem van die gestalte van 'n slaaf, 33 jaar se onberispelike, eerlike, opregte gehoorsaamheid, sodat hy voorwaar sondevry aan 'n kruis vasgespijker kan word. Sterwe op die mees wreedaardige manier moontlik. 3 dae later opstaan uit die dood. En wat sê Jesus nadat hy dit alles gedoen het en ons sê vir hom, nee dankie? Hy kom na ons toe en hy sê, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. En wanneer ek gegaan het en dit vir julle voorberei het, kom ek terug om julle te haal, sodat julle sal weet waar ek is. Iets laat ons kraak. En baie keer is dit wat ons laat kraak, is hoe ons kies om te reageer. Hoe ons kies om nie net met onsself nie, maar ook van onsself te praat. Ek spot met myself, ek's vet. Maar dit kan op die lang duur vir my laat glo, ek is te vet om waardig te wees. Mens moet versigtig wees wat jy van jouself sê. En is goed om vir jouself te kan lag. Maar is jou lag opreg? Of is jou lag iets wat probeer om 'n kraak te verdoesel? Almal van ons het sogenaamde knoppies. Iets wat jou laat afgaan. En in die lewe sal jy altyd ten minste een persoon ontmoet wat weet hoe om jou knoppies te druk, bo en behalwe jouself. Ek sien, is 'n paar mense wat met my saamstem. Soos ek in die brosjure gesit het, sou ons swakpunte kon identifiseer. Sou dit ons dalk help. Sou ek besef, huisbesoek is my swakpunt. Kan ek na die kerkraad toe gaan en sê, ouens, ek sukkel, help my asseblief. Sou ek op 'n punt kom waar ek onbevoeg voel om te bedien, kan ek om Hansie bel en vra, oom, ek het raad nodig. Filippense 4 se uitnodiging is, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes met gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou. Lees dit saam met gisteraand se gesprek oor 2 Korintiërs 12, my genade is vir jou genoeg, my krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Iets laat ons kraak. Maar daar is ook iets wat maak dat die krake nie breek nie. Het my liefde vir God, spruit my liefde vir my naaste. Omdat God my eerste lief gehad het, wil ek lief wees vir die een langs my, die een voor my, die een agter my. Sou ek my swakpunte kon identifiseer, sou God my medemens oor my pad bring om my te help om my swakpunte te identifiseer. Mag ek met God daaroor praat? Mag ek vir God leiding vra om met my medemens daaroor te praat? Iets gaan jou laat kraak. Hoe jy kies om te reageer gaan bepaal of jy breek of nie. Let op jou selfspraak. Ek pleit by julle, let op julle selfspraak. Moenie toelaat dat die duiwel jou oortuig, jy is nie goed genoeg nie. Moenie in hierdie afwaartse spiraal ingaan nie. Paulus sê, ons stryd, ons het dit ook al 'n paar keer gesê, nie teen vlees en bloed nie, so trek die volle wapenrusting aan en maak jou reg vir die stryd.
Baie eenvoudig. 1 Tessalonisense 5 vers 17. Wie weet wat daar staan? Dis die kortste vers in die Bybel en niemand van ons weet wat daar staan nie. Bid geduldig. Baie eenvoudig. Iets laat ons kraak. Hoe stry ons daarteen? Bid geduldig. Ek wil graag julle kan sit. Ek het behoefte om julle te bedien. Ek wil graag die woorde van lied 566 aan julle voorhou en ek wil vra soos ek het doen, sluit die oë en deel asseblief met my in hierdie gebed vir beskerming. Om Christo na as oom reg is, kan ons spontaan oorgaan na die slotlied toe. Oor my vannag u hande, grote God wat altyd waak, laat my rus in u beskerming, as dit donker om my raak. Heer, vergeef my al my sondes, maak my hart opnuut weer skoon, dan sal ek geen onheil vrees nie, dan sal vrede in my woon. Neem ons huis, ons vriende almal, in bewaring deur die nag. Môre dank ons u vir goedheid, gawe van 'n nuwe dag. Leer my wil, Heer, u doel met my, u pottebakker met my die klei, vorm my en maak my volgens u wil. Op u vertrou ek nederig stil. Leer my u wil, Heer, u plan vir my. Laat ek nie doelloos nutteloos bly. Hou my erkentlik, Heer, in u werk, as ek dan swak is, maak u my sterk. U gee u gawes, net soos u wil. Almal is diensbaar, elk met verskil. Vul met u gees my breekbare kruik. U my oral nuttige
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly. Amen. Daar's weer sop en broodjies in die saal. Kom sluit asseblief by ons aan.